Goeiedag. Ek was nou die dag skottelgoed en ek het die heerlike warm seeperige skottelgoedwater. Maar die volgende oomblik hak iets aan die prop en hierdie water begin uitloop. En natuurlik in my vervaardigheid kry ek nie die prop raakgevat nie. En al wat ek sien is hierdie kosbare warm seepwater wat teen 'n spoed besig is om so solie te maak, so sirkeltjie ding en uit te loop. En hoe meer angstig ek is, hoe minder kry ek die prop natuurlik in die hande. Toe ek hom uiteindelik in die hande kry en weer teruggedruk kry, toe raak die water weer rustig. En toe kan ek weer aangaan met my skottelgoed. Maar weet jy, baie keer voel dit vir my kop maak ook so. Ek is besig en ek is aan die gang met 'n ding en dan skielik begin my kop draai. Hy begin so jy weet, soos 'n klein tornadootjie te vorm, terwyl ek voel asof goed net deur my vingers glip. Asof goed net besig is om buite beheer te hardloop. Asof ek net nie kan bybly nie. Asof die tyd, my energie, die finansies, die verantwoordelikhede, die verhoudings, alles buite beheer raak. Deur my vingers glip. En hoe meer ek probeer vashou daaraan, hoe minder kry ek dit reg. Jy sien, en die enigste wat ek kan beheer kry oor daai situasie, wat ek so verskriklik graag probeer terugkry, is om 'n prop in te sit. Is om te gaan stil staan. Te gaan stil sit. Te sê, kalmeer. Wees stil en weet, ek is die Here. Want terwyl ek naarstigtelik na die prop soek en probeer die bloed keer, kan ek nie rustig wees nie. Kan ek nie die Here se stem hoor nie. Kan ek nie weet wat is die volgende stap? Wat moet ek doen? Wat moet ek besluit? Hoe moet ek voel in hierdie situasie waarin ek is nie? Elkeen van ons beleef daai klein storms in die opwasbak. Mag die Here vir jou die geleentheid gee om stil te raak, die prop te vind, deur sy stem te hoor. Mooi bly.